Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Hartlik welkom by Frans Kook. Dis donderdag en dan praat ons oudergewoonte met ons wyn en kosman Bennie Howard. Op Vrydag kom maak een van ons luisteraars kos en hierdie week maak Lenel de Wet van Stellenbosch vir ons kakao pudding, want hierdie week concentreer ons mos op die lekker soet dinge van die wêreld. En Saterdag braai ons, hierdie week maak ons lekker geroosterde perskes met gesoute karamelsaus oor die kole. Bly ingeskakel, want net nou, dan gee ons 'n Six Gun Grill geskenkpak weg en dan gee ek vir jou die SMS nommer en al die detail. Bly ingeskakel. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppies soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Maar kom ons gaan Kaap toe en ons gesels met ons wyn en kosman, Bennie Howard. Goeiemiddag aan jou, Bennie. Ja, middag Frans en middag aan die luisteraars uit 'n pragtige boeland waar dit net krioel van trekkers en vragmotors en druiwe en die heerlike geure van gistende wyn in die kelders en is heerlik koel met al die ligversorging wat daar is. Ja, en dit is sommer net baie lekker om in die Boland te wees as dit parstyd is in die Boland. Nou, ons het 'n groot feestviering gehad so in die middel van die parstyd en dit was nou verlede donderdag was ons by die 25ste verjaarsdagviering van Willey Fontey. Nou, dit is 'n handelsmerk van twee baie bekende Californiërs, Phil Freeze en Zelma Long, saam met Mike Ratliff. Ja, en kan die mens glo dat hulle al in 1997 begin het met die projek om wyn te maak in Suid-Afrika. En ek sê altyd, ons dink dat buitelanders maar onlangs eintlik eers begin het om in Suid-Afrikaanse wynlande belang te stel, maar Phil Freeze, seker een van die wêreld se voorste wingerdbekundiges, ongelooflike passievolle mense as dit kom by wingerdbou en dan Zelma Long wat die eerste vroue wynmaker in Kalifornië was en in 1974 vir die Robert Mondavi wynmakerij begin werk het en so 'n paar jaar daarna was sy die president van Simi wynmakerij albei baie baie bekende wynmakerye in Napa Valley en in Sonoma. En Mike Ratliff, wat natuurlik by ons allemaal bekend is, by Van Warwick. En die drie het toen nou saamgespan om een nieuwe handelsmerk te begin en om ook een nieuwe belegging in Suid-Afrika te maak. So Phil het een stuk grond geïdentificeer daar in die Parel omgeving en daar het hulle begin druiwe plant, natuurlik voordat die eerste wyn gepars is of die eerste druiwe gepars is. En het was 'n wonderlike geleentheid. So hulle twee wyne wat hulle op besluit het, die sogenaamde Series M en die Series C. So die Series M is die een wat meer Merlot en Malbec in het en minder Cabernet en Cabernet Franc, terwyl die C series baie meer Cabernet het, dikwels soveel soos 75% met dan heel wat minder Cabernet Franc, minder Merlot en minder Malbec. En die twee style komplementeer mekaar ongelooflik prachtig. Een mens weet nooit wat een hou jy die meeste van nie. Ek het van daar die eerste oesjaar van hulle het ek gebere en so onlangs 'n bietjie daarvan geproe en ek moet sê dit is vir my ongelooflik mooi die twee wyne wat so prachtig verouder het maar so anders lyk. Die Cabernet gebaseerde versnit wat die voller, ryker ene is, terwyl die Merlot en Malbec een wat eintlik baie meer elegant en ek wil amper sê so klein bietjie vroulik van karakter is, amper so Zelma. En dit is fantasties om te dink dat hulle al soveel jare gelede belê het in Suid-Afrika se wynbedryf. Hulle is natuurlik internasionale wynmakers en wingerdboukundiges van die voorste linies.
en ons wil vir hulle baie geluk sê. En nou wil ek sommer ook sê, baie geluk aan Zelma Long, wat op haar ouderdom, en ek wil nou nie sê hoe oud Zelma is nie, maar baie mense kan nou aflei, het sy haar doktersgraad so onlangs voltooi, na omtrent so 8 tot 10 jaar se studie. So, wonderlike mense uit die buitenland, wat ons wynbedryf absoluut wonderlik aanvul, en een heerlijke aand met lekker kos en lekker wijn wat ons kon geniet het. Daarmee eers uit die Kaap, Frans, ons praat volgende week verder, alles van die mooiste en gezondheid. Baie dankie, Bennie Howard. Volgende week is Bennie terug op sy pos. Soos vroeger beloof het ons een wonderlike six-gun grill geskenkpak om weg te gee. En geloer daar op ons Facebookblad, dan sien julle hoe groot is hierdie six-gun grill geskenkpak. Want daar is nou heel wat van ons luisteraars wat al hierdie geskenkpak gewen het. En hoe maak jy om te wen? Baie makkelijk, SMS net die volgende aan 4-3-3-6. Wen, dan een spasie 6, dan jou naam en van en ook jou e-posadres. En ook na hierdie gunsteling radiostasies en naam waarna jy nou luister. So makkelijk soos dit. Ek herhaal weer, jy SMS die volgende aan 4-3-3-6. Wen, dan gee jy vir ons een spasie 6, dan jou naam en van en ook jou e-posadres en dan ook na hierdie wonderlike radiostasie waarna jy nou luister. En na hele rympie SMS jy vir my na 4-3-3-6. Morgen is natuurlijk die beurt van een van ons luisteraars om kos te maak. Linel de Wet van Stellenbos maak vir ons kakao pudding. Tot dan, my naam is Frans Swart, lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.